مركز اللي دان لنتنار كنا سو 15 يارا باكيت بيخ بيسخيت بستان نوال توم ترينسو بيكي ميراس 13 يار ons het die naaldwerk sentrum, die manswinkel en die bruidswinkel. Dus die behoefte in die kerk raak gesien is baie werkloosheid en mense wat maar by die huise gewees het omdat dit seisoenwerke hier is het ek die dames beginne opleiding gee, naaldwerk doen vir hulle die vaardighede geleer so hulle doen ons self die naaldwerk en daarvan af het ons besigheid net uitgebrei so dit is maar die behoefte van mense wat ons raak gesien het en gevoel het ons het die vaardighede ons leer het vir hulle en ons bemagtig vir hulle.